Hi, my naam is Alistair Ackerman, ek is 'n illustreerder. Laas keer het ons 'n muiskarakter geteken wat weghardloop met 'n stuk kaas, of wegswaai met 'n stuk kaas. En ek het gedink hierdie keer, kom ons skep 'n karakter, 'n katkarakter, wat hom jaag. Ons gaan dit nie deel maak van die, van die print nie, ons gaan hierdie kat op sy eie teken. Onthou, as het vir julle 'n bietjie vinnig gaan, stop die video, vang op, Doen wat jy nodig het om te doen, dan speel weer die video en gaan aan. Ek hoop julle geniet dit. So, laas keer het ons hierdie muis geteken, sommer net vir julle wys, min of meer die context van die kat wat ons gaan skep. Onthou, dit is gewone papier, gewone potlood. Ek teken met 'n 2B net, sodat die kamera dit beter kan optel. Gewoonlik sou ek met 'n HB begin, en dan die lyne donkerder maak. Maar niks fancy nodig nie, en een uitveer. So ek gaan hierdie een wegsit, en kry ons een skoon stuk papier. En deel van karakter skep, is om een story lyn min of meer vir hulle te maak, sodat jy weet wat se type karakter dit moet wees. Dit help ook om die karakter se, hoe hy moet lyk, te kan skep. So ek het gedink, hierdie muis wat ons laas keer geteken het, hy bly op skepe, en daar is hierdie kat wat hom jaag. Die kat probeer van die muis op die skepe ontsla raak. So, ek het gedink, ons gaan die kat Kaptein Seekat noem, sommer net, want ons kan. So ek gaan begin met sy kop, en ek gaan hom weer so half in perspektief probeer teken, sodat dit lyk asof hy bietjie meer dinamies is. So ek gaan begin met sy kop, en dit gaan ook net so ovaal wees. Daar so min of meer. En ek teken lig eers, net om my min of meer te help. Maar hierdie is nie ons laaste karakter, die muis. Hy het ronde lyne en vorms gehad. Hy was 'n vriendelike, hy was 'n goeie ou gewees. Hierdie is nie die goeie ou nie, hier is die bad ou. Dis die slegte ou. So ons gaan vir hom baie skerper maak. So daai oval is net vir my om te kan sien waar sy kop moet wees. Ons gaan baie meer driehoeke insit. So ek gaan hom so driehoekige kop gee. Hy sal sy die kante van sy gesig wees. Net vir nou gaan ek 2 driehoeke vir sy ore insit, ons sal later daai reg maak. En dan hierdie lyne, net om min of meer te kan weet waarom sy oë en sy neus te kan sit, sodat hulle nie op snaakse plekke opeindig nie. So dit is sy kop, en dan hy kom na ons toe. So sy bolyf is 'n vorm hier agter hom. Jy gaan nie baie daarvan kan sien nie. Net sy ore 'n bietjie donkerder maak. En hierdie lyne sal ons almal uitvee. So daar is sy bolyf en dan sy onderlyf gaan daar wees, want hy spring asof hy op die muis wil spring. So daai is sy onderlyf, sy bolyf, sy skouers sal min of meer daar sou wees, en dan gaan ons 'n poot uitbring hierso. Dan moet ek net hierso 'n stuk van sy bors inbring. Arm. Dis soos wat hy spring, so hy gaan, dis min of meer die posisie wat ek wil hê hy moet inwees. En hierdie arm gaan ons ook so uitbring. Hy gaan bietjie meer in die lig wees. So, dis nie die rowwe vorms van waar ons alles wil sit, min of meer. Sy agterpote, bene, een kat se bene, hy draai, of een kat of hond of sulke diere se bene draai interessant. Hulle het
die boutstuk, die knie, en dan lyk hy min of meer so. So, dis nou net van die kant af geteken, net zodat ons die vorm van die been kan sien. So daar is min of meer die bout, die bobeen, en dan skop hy so 'n bietjie agter toe uit, kom af, en dan daar so is die poot. So ons moet daai nou in perspektief sit. So ek gaan hom net uitvee, want hy is nou in my pad. Oeps, buig die pyp, die papier so klein bietjie. So ek gaan min of meer daai vorm daarso en hom laat uitskop agtertoe en dan weer afbring. So daar so is die bout gedeelte, skop hy agtertoe uit, dan kom hy af en daarso is die poot min of meer daai vorm. Hierdie poot gaan ons nie sien nie, die een aan daai kant. Want hy is agter die lyf. En dan die stert sal ons so agtertoe krul. Ok, en daar is ook rof, is net so dat ons kan sien min of meer waar hy moet wees. Maar soos ek gesê het, joh, daar is baie lelike ster, daar kom ons probeer om weer. Daar is hy. Dan weet ek tenminste waar die ster is, en daar agterpoot is dis in die lucht, dis soos wat hy spring. So, daar teken ek so 'n lyn op sy rug. So daar is net om te wys die rigting wat hy min of meer ingaan. En dan dis waar sy oog gaan wees en hierso gaan sy snoet aan sy mond wees. Soos ek gesê het, dis die slegte ou, hy gaan baie meer skerp punte hê. So ek wil begin hier by sy arms en vir hom skerp punte gee in sy poot en kom sê nou maar sy vingers, kom teken vir hom klauwe, skerp is, waar sy so, en ek gaan actually so duimagtige ding maak wat hier so uitskop. Ek had dit nie regtig so nie, maar ek gaan dit so maak. Right, sy ander een, selfs die vou daarso waar sy arm buig, gaan ons so 'n bietjie van 'n driehoek maak. Inbring, nog 'n klou hierso. Alles is so 'n bietjie skerper. Right, sy gesig. So, ek gaan sy ore lekker skerp hou. Binnenkant van sy ore is ook so driehoek. So. Daai kant sy oor kan so klein bietjie groter wees. En ek dink ek gaan ook so hap hier uit sy oor uitvat. Daar sy. Kom ons sit sy oë eerste in. Hy is nie in 'n goeie by nie. So weer so onderste bo skerp driehoek vorm. En vir die oog ook. En dis sulke skerp vorms wat so teen mekaar werk om die oog te vorm. So af en op, so skerp, amper so regmerk vorm, en dan 'n driehoek wat terugkom. En katte se oë kan mos so lyk, so. Dit help alles om so 'n bietjie
kwaaier en leliker te laat lyk. Die wange of die kante van sy kop gaan ek ook skerp maak. Die hare wat so uitskiet daar agter, kan nog so paar maal. Ek dink hierso by die wenkbrug gaan ek het ook terugvat om nog so skerp hoek in te sit en dan so onderste bo driehoek pijlkie net om te wys hy is regtig kwaai. Koos skiet hierdie hare hierdie kant ook uit. Bring het af en ek gaan nog nie sy mond doen nie. Ek is nog heeltemal reg daarvoor nie. Kom ons sien, ek gaan sy neus daar so sit. Dit is net een lijntje daarvoor. Kat sy neus begin min of meer so. Ons maak het ook skerp driehoeke. Bring het af. En dan hier so. Amper twee driehoeke wat ons weerskante van sy snoet sit vir sy mond, daar is die hoeke van sy mond wat so afkom en lekker skerp tanden in. En ek gaan nie nou ander tanden in sy daar so nie. Maak dit of ons kleur het in daar so. Om so 'n bietjie diepte te gee. Right, kom ons sit so 'n snorbaard so uit. En 'n skerp ken. Maar kom ons gee hom meer van 'n interessante baard. So interessante baard ding hierso. Nie heeltemal seker wat dit is nie, maar right. En dan maak ons die kop toe daai kan. Die stert voor ons klere of iets op hom sit. Ek dink die stert kan ons ook so bietjie grover maak. En in plaas van dat hy so met 'n kurwe loop, gaan ek hom ook, het lyk amper asof sy stert so paar keer gebreek het of geknak het. Ons haal daai eers net uit. Ons maak hom so 'n bietjie skerper. Daar sy. En hier en daar kom ons sulke haar of iets uitskiet net om te wys is 'n grove stert hierdie. Hy bout of bobeen daar agter. En sy poot. Ons gaan daai toon is 'n klein bietjie so uitskiet en die naals opsit. Vee van hierdie oorspronklike lyn is 'n bietjie uit, laat ons beter kan sien wat aangaan. Right. So dis die basiese vorm van die kat. En ek het nou hierso gesit en gewonder, hoe kan ons hom meer interessant maak? Hoe kan ons hom meer van 'n kaptein seekat maak? En ek dink wat ek wel gaan doen, is ek gaan vir my een eye patch gee. Ek is ook nie seker wat dit in Afrikaans is nie. So moet nou nie dink, al hy werk en hy gaan sy oog uitvee nie. Dis maar hoe karakter ontwikkel, soos wat jy hom teken. So ek gaan hier soos oogklap, daar sal dis die woord. Ek gaan hier so die tou vat aan daai kant. Ons maak het ook so driehoek.
veer die binnenkant uit. En dit is een baie vinnige en makkelijke manier om voor mijn oogklap te gee. Ek gaan hom so'n bietjie inkleer. Net om het een beetje donkerder en meer dramatisch te maken. Nog steeds sy wenkbrauw hou wat so half oor die oogklip vou. En as 'n rede hoekom my een dra, kom ons maak so 'n wond hier so oor sy oog. Om te wys iets het hom gekrap. Weet nie of dit 'n moeilike muis was of wat nie. Maar daar so. Ok, vir hom gaan ons ook so, ek sit sommer net vir my T-hemp aan. Daar is die mou, daar is die skouer, bring het af, hier so is een lijn wat inkom, soos wat het vou. Kom ons geef hom, ons maak so, seerover skedel ding hierson het om te wys dis nie 'n vriendelike kat nie. En dis net die helfte daarvan. Want hy draai so om die mou. Ons vee so klein bietjie uit daar dat ons dit beter kan sien. En so kan ons aangaan en aangaan om die tel te probeer insit. Sy hemp moet seker hier so achter ook, en daai maak ons ook so skerp driehoek. So soveel skerp punte en lyne wat ons kan insit, hoe beter. En ja, ek dink dit lyk redelik. Dit lyk redelik soos 'n kat wat probeer spring. Ek gaan so'n bietjie aangaan, bietjie skade weer insit, dalk bietjie meer detail. Maar dankie dat julle saam geteken het. Ek hoop julle dit geniet. En ja, wat julle dat dit vir julle sal help om 'n dinamiese beweging in 'n karakter kan insit. So tot sins, geniet dit.